Die volgende minute gaan bestaan uit verklaringe, positiewe geloofsverklaringe, en jy sal agterkom dat ek dit met baie sterk passie en met nadruk en met emosie en met gees dit sê. Dis baie belangrik dat 'n mens dit nie sommer net so flou sal sê nie, maar dat jy met jou hele hart, jou siel, jou gees, jou verstand, alles sal insit in die verklaring, want jy glo wat jy sê. En jy sal ook agterkom, ons herhaal dit 'n paar keer, dat dit in jou gees insak. Jy met jou gees, jou hart, jou bewussyn, jou onderbewussyn breinspoel met die woord, met die positiewe belydenis van die woord van God. Is jy reg? Ek is wie God sê ek is. Ons gaan dit weer sê. Ek is wie God sê ek is. Nog 'n keer. Ek is wie God sê ek is. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Sê dit weer. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Weer 'n keer. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Sê dit weer. Groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Nog 'n keer. Groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Deur sy wonde is daar vir my genesing. Sê dit weer. Deur sy wonde is daar vir my genesing. Nog 'n keer. Deur sy wonde is daar vir my genesing. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Sê dit weer. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Nog 'n keer. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Die blydskap in die Here is my beskutting. Weer 'n keer. Die blydskap in die Here is my beskutting. Nog 'n keer. Die blydskap in die Here is my beskutting. As God met my is, wie kan teen my wees? Nog 'n keer. As God met my is, wie kan teen my wees? Weer 'n keer. As God met my is, wie kan teen my wees? Ek is die kop en nie die stert nie. Weer 'n keer. Ek is die kop en nie die stert nie. Weer 'n keer. Ek is die kop en nie die stert nie. Die guns van die Allerhoogste rus op my. Weer 'n keer. Die guns van die Allerhoogste rus op my. Weer 'n keer. Die guns van die Allerhoogste, rus op my. Rus.